sunrise breaking through the leaves. My naam is Ursula de Wet. Ons het 27 jaar gelede het ek en my man en twee jong kinders by Kousie Versuik gemeente aangesluit. Ons het maar een moeilike pad gehad voor dit en hier het ons regtig welkom begin voel. En ek is later by Aksie Samaritaan, by die Sopkombuis. En toe het ek berading bestudeer en my passie het ek net begin uitleef. Die jeugbediening wat ons daardie jare begin het, het groot verskil gemaak. Tot vandag toe is daar van ons het by die koffiekroeg gewees, elke saterdag aand en tot vandag toe is daar nog van die jonger kinders wat ons daai tyd geken het, is nou ook volwassen. Volwassenes met hulle eie kinders en ons het nog steeds verhoudings met hulle. Ek het in die 2000 het ek hier by die kerk aangekom. Toe was ek 'n verdwaalde siel gewees, op my eie gewees. My eerste vrou is oorlede en ek het toe by my broer gebly. Ek kom uit Oranjemond en ek was alleen gewees. En dit was vir my 'n vreugde gewees om by die kerk te begin. In die musiekbediening veral het ek voorsang begin saam met Henny en dit was vir my 'n absolute vreugde gewees om in die kerk van die musiek leiding te neem en deel te word van die gemeente. Die kerk is vir my 'n persoonlike familie. Ek het baie vriende in die kerk. Elke mens wat hier is vir my besonder en ek dink dit is maar net die Here se liefde wat deur ons werk. Ons verstaan nie altyd dit nie. Maar as 'n mens so 'n oggend soos vanoggend kom bywoon en jy dink terug en jy kan sien al die pelle en die vriende en die mense wat daar is en elke ou wat vir jou omhels en 'n drukkie gee en net wees wie jy dat jy kan net lief wees vir hulle, is vir my so lekker. En dan kan jy sien mense glimlag as hulle jou sien en hulle is bly om jou te sien en ek is bly om hulle te sien. Ek dink dit is maar die liefde wat ons vir mekaar kan uitwerk en wat deur kan werk in die samelewing. 'n Kerk op die einde bestaan maar uit sy mense uit en die mense in die kerk is vir my baie besonder, besonderse tipe mense. Ek is Aletta van die Vyver. Ons is nou so 2,5 jaar in die gemeente en voorheen was ons so 37 jaar by 'n ander gemeente. So dit was nogal 'n bietjie van 'n aanpassing om nou om 'n nuwe tuiste te vind. En hier by Kousrivier Suid het ons definitief 'n tuiste gevind. Ons voel die Here in elke mens wat ons teekom. Dit is net so 'n ongelooflike belewenis. En dit is 'n voorreg om vandag hierdie 60-jarige bestaansjaar van hulle te kan vier saam met hulle, of laat ek sê ons, né? Waarvan ons nou 2,5 jaar dan nou deel is. En God is liefde is definitief iets wat hier uitgeleef word deur elke mens. So ek is saam met Kersvier Suid baie opgewonde oor die nuwe dinge, oor die nuwe ding wat die Here hier gaan doen. En ek nooi julle almal uit om ook by ons te kom kuier. Dit is fantasties om 'n gemeente lid te wees hier. Hallo, my naam is Letitia Karstens. Ek is al deel van die gemeente van 1976 af. My man was deel van die gemeente toe hy begin is in 1964. Sy ouers het gehelp bou aan die eerste kerk en die tweede kerk. Ja, ons as 'n gesin, ons is hier getroud. Al ons kinders is hier gebore en gedoop en getroud en die kleinkinders is almal hier gedoop. So dis 'n baie lang pad wat ons hier kom. By Suid is ons baie betrokke elke jaar met die bazaar, elke week met die sopkombuis, met die uitreike. So dit is die plek om te wees as jy in die Here glo en as jy vir die Here wil werk. Aangesien die kerk vandag 60 of die 12de 60 jaar oud is, wil ek en voel ek in my hart om te sê ek hoop ons kan oor nog 60 jaar die 120ste jaar van die kerk vier. So baie baie geluk Kousrivier Suid vir alles wat julle doen en vir al die werk wat julle vir die Here en vir die gemeenskap doen. My naam is Lana Nel en ek het al in hierdie kerk, ek was al in hierdie kerk vir amper soos 9 jaar.
Ek was ook hier gedoop en ek is bly dat ek hier is, want dit is 'n baie vriendelike een. Ek was nog nooit by 'n ander kerkie, maar hierdie is die beste een wat ek nou skwaar het. Weet van en ek hou baie van dit. Dit maak my baie gelukkig. Baie speelareas hier so in Frank besig te hou en lekker kos wat hulle vir ons maak. Hulle sit so mooi moeite in al die goeders en dit lyk so mooi, al die ligte in dit en dinne vat amper die hele nag om dit mooi te maak en dit. En dit doen so baie hard werk om al die goed mooi te laat lyk en allemaal dat in te kom en ek dink dat die kerk nie so lei is nie en dit. En ek is baie bly dat ek met hier so wees in 'n mooi kerk, skoon kerk. Ek het met die tannies en oumas gehelp om die rooi kombersje op te vou en ek het baie gedoen. Ek het al die kombersje getel en hulle het my gehelp. Want ek moes getel het met die tannie het my gehelp tel. Ek nooit geweet die kerk is so oud nie en ek het gedoog soos dit kan nie wees nie, want kyk hoe mooi en skoon en jong lyk dit, maar eindelik is dit 60 jaar oud en ek is bly dat dit mos nog steeds stewig is en dit nog nie eens afgebreek of afgebrand nie. Ek is baie bly dat dit nog steeds is. Ek wil net sê dat ons vorentoe moet kyk en nie bekommerd moet raak oor wat in ons land aangaan en wat met ons kerk aangaan nie. Ons sal oorleef. Ons het nog altyd oorleef, want God is in beheer van ons lewe. En as dit sy wil is, dit sal gaan soos wat hy dit wil hê. Ons moet net gehoorsaam wees. Dit is ongelooflik dat ek vanoggend weer al die foto's sien. Om te sien, 60 jaar gelede, hoe het allemaal gelyk. En ons het van die mense herken ons. Hulle is ons vriende, dat ons so 'n bietjie kon lag hoe elkeen gelyk het. Ek wens hulle regtig alles van die beste toe. Of sal ek sê, ek wens vir ons allemaal die beste toe. En mag die Here regtig die werk wat nou al vir 60 jaar aankom hier in hierdie gemeente met so 'n ryk erfenis, mag die Here dit vorentoe ook seën en laat groei en ons grondgebied laat groei. Dankie.